Ek groet u hartlik. Daar is een iemand wat ons volkome kan red. So skryf die Hebreërs skrywer, hoofstuk 7, 25 skryf hy. En dis natuurlik Jesus Christus. En die rede hoekom hy ons kan red of help, is omdat hy vir altyd leef en vir ons intree voor die Vader. Jesus het in Johannes 17 gesê, Vader, ek bid dat U hulle bewaar wat U aan my gegee het, in U naam, sodat ons een mag wees. Vers 16 het hy verder geskryf, ek vra dat U die vyand van ons sal weghou. In die dag waarin ons leef, het ons nodig dat iemand ons toemaak, ons veilig hou, die vyand weghou. En ek is dankbaar vanmôre in my hart om te sê, Jesus is daardie een. Jesus die redder is daardie een wat die vyand weghou vanmôre, wat jou toemaak, jou bewaar van die bose, en uiteindelik in staat is om jou volkome te red en jou vas te hou. Elkeen van ons het iemand of hulp nodig in hierdie lewe. Sy naam is Jesus. My vraag is, laat hom toe vanmôre. Of my roep is, laat hom toe vanmôre. Sodat die een wat jou volkome kan red, jou ook kan vashou en jou deurdra in hierdie lewe, sodat niks by jou sal kom nie. Geseënd is jy in die naam van die Here.